In 1963 was hom Larry Klaas in 'n skoolonnie met 'n Zephyr wat hy verkoop het om aandele in 'n sukkelende motorhandelaar aan te skaf. Jare later het sy besigheid uitgebou en gegroei en vandag is hy en sy seuns nog volspoed aan die gang met hierdie eenste handelaar. Maar die ding waaroor almal praat is die saal vol klassieke motors en ons moes net gaan kyk. Die storie van oom Larry Klaas en sy karbesigheid is eintlik 'n familieverhaal wat reeds dekades gelede in die verbeelding van 'n jong seentjie pos gevat het. Ons het in George gebly en by die agterhek was 'n so 'n bruggie en ek het langs die bruggie het ek nou was nou 'n sitplek vir my. Ek het eintlik daar so 'n sitplekkie uitgesit as ek dit so mag noem. En daar het ek nou die motorkarre gesitte bekyk bedags en daar het ek eindelik my ek kan amper sê my belangstelling in motors het seker daar begin. Oom het as jong man belang gestel in motorwedrenne of tydrenne, nê? Dis reg. Ek dink dit was 69, 70, 71 toe ek aan tydrenne deelgeneem. En ja, ek was redelik suksesvol. Maar ek het nou ongelukkig 'n baie ernstige aanbreek gehad. En dit was van my vrou wat nou vandag nog gelukkig hier langs my sit. Sy het glad nie daarvan gehou. Is dit? En ek het gelukkig besef betyds besef dat ek moet nou maar die vrou is belangriker as die kar in daai geval. Hoe het die roule geleentheid destyds oor julle pad gekom, oom? Haar pa was 'n boer in die Karasburg omgewing. Hy wil toe vir hom 'n nuwe motor koop. En toe kom hy af strand toe. En hy was toe 10 dae hier so en toe hy nou terugkeer. Toe hy ook 'n halwe aandeel in die garage gekoop. OK. En toe, dis nou maar 'n ou storie, maar toe aan die einde van die dag, toe die ding nie gewerk nie. En ek kry toe die blink idee om vir hom te nader en te vra of ek nie die besigheid by hom kan huur nie, want hy stoor raad op, hy weet nie wat om in die plek te maak nie. Tannie Helmien, en in daai stadium, dis julle nou maar pas getroud, nê? Nee? Groot besluit om uit die onderwys te tree en 'n motorhandelaar te koop. Ek het vir Larry gesê, wel ons was baie jonk en energiek. Ja. Ek het vir hom gesê, al wat my bekommer en dit is die feit dat ons nou uit hierdie onderwysgewing, ja, waar dit amper 'n kultuurlewe is, ja, nou in 'n harde, koue sakewêreld ingaan waarvan ons niks weet. Ja. Maar ons het dit baie geniet. Tannie Helmien, maar oom Larry het al vir my gefluister dat tannie was maar eintlik die ou wat alles regop gehou het en aan die gang gehou het in die besigheid, nê, nee, oom Larry? Sy was die waghond. Ja. Sy was die waghond. Ek het nie daai. Sy is administratief, is sy baie sterk. En 'n groot sukses het julle daarvan gemaak. En nou soveel so dat julle twee seuns het nou die besigheid by julle oorgeneem. Ja, nee, hulle is nou daarvan. Ja. Theo is die oudste seun en hy is nou die voorsitter van die Rola groep direksie. En Marius het nou oorgeneem by hom as hoof uitvoerende beampte. So die liefde vir voertuie loop diep deur die are. Tannie, dit het by tannie se pa ook al begin by oom Larry en nou die seuns. Deel tannie die liefde vir voertuie? Ek deel die liefde vir voertuie. Ek waardeer geweldig baie die versameling en hoe Larry konsentreer op kleurskemas en ja, oorspronklik. Haar help sy natuurlik vir my. Is dit? En ook die ons ry baie, want ons gaan baie op toere wat ons saam met groepe gaan. Baie baie lekker. Larry, dit is nou 'n verskriklike mooi kar. Wat is sy storie? Ja, hierdie kar het baie sentimentele waarde vir my. My oorlede vader het vir ons so 'n 1947 Mercury, ja, vir ons nuut gekoop
in 1948 en ek het my eerste bestuurslisensie in so 'n kar verwerf. Maar die regte skatkis is Yesterday's Heroes, die ou karversameling wat deel uitmaak van die Roulo groep en wat elke motorliefhebber se diepste drome soos klein praatjies sal laat lyk. Hier is nou 'n magt om karre hier om ons, maar ek weet dit is 'n druppel in die emmer, oom. Ja, so kom hulle maar, hulle bly daarom almal tuis, hulle gaan nie weer nie. Maar oom, hoekom die liefde vir ou karre? Wat is dit van ou voertuie? Ou karre is eintlik 'n siekte. Waarvoor daar geen medikasie is. Daar is nie medikasie nie, jy moet maar daar met daai siekte saamleef. Maar aan die ander kant is dis 'n lekker siekte. Want hier staan nou 'n klomp en sulke karre vat onderhoud en baie van hulle moet gerestoreer word. Hoe werk dit? Doen julle dit self of laat julle iemand dit doen? Ons doen baie sekere werk doen ons self. Ja. En sekere werk kontrakteer ons maar uit, soos byvoorbeeld die spuitverf werk en daai tipe dinge, ja. Hoe moeilik is dit om parte te kry vir sulke ou voertuie? Party moeiliker as ander. Daar's baie van die voertuie wat jy nog kan parte invoer van die verskillende lande af. Vat oom hulle ooit uit op uitstappies? Ja, ek vat hulle uit op uitstappies en op ritte, maar dis moeilik, want dit is baie. Dis nie net karre wat oom in die versameling het nie. Daar's ander voertuigverwante goed ook. Ja, ons het byvoorbeeld 'n hele pragtige versameling van modelkarretjies. En ons het 'n redelike versameling van wieldoppe. Ek is nou hier so 5 jaar. Die werk by ons, die hele admin van die karre, skoon nou en die verkoop hier voor, die wat ek koop is, verkoop ek. Oom Lorrie staan in jare aan, maar hy is in 'n good running order. En 'n ou kar gaan nie sy oog verby nie. As jy nou vir hom sê, daar staan 'n ou kar byvoorbeeld in Windhoek, dan ry hy self. Hy gaan nie vir jou vra om te ry of vir my nie. Hy gaan self ry en hy kar kyk en gaan al, jy weet. Jy is baie erg met jou karre. En hy ken die geskiedenis van die karre, jy weet. Jy is fantasties. Wie is daar as oom Lorrie nie meer betrokke by die oorhoofse bestuur van Roulo Motors nie? Maar dit beteken verseker nog nie dat hy gaan stilsit nie. Oom se betrokkenheid by die besigheid, hoe dikwels kom oom nog in? Ag, ek is basies elke dag hierso. Ja. Maar ek kom maar na my, soos ek altyd sê, ek kom maar by my na my skapies kyk. En dit is nou die ou motors, die versameling. Raak hom nie moeg vir werk nie. Regte werk raak ek voor moeg, maar ek beskou dit nie as werk nie. Dit is my passie en ek geniet dit. Die versameling gaan oom ooit iewers ophou. Ek dink ek persoonlik sal seker liggaamlik ophou voor ek ophou om te versamel. Wat beteken dit vir oom om hierdie saam met oom se familie te kan doen? Ja, dit is so wonderlik dat ek en my vrou het 'n besigheid begin en opgebou. En ons het ook, dit is ook 'n wonderlike voorreg dat ons twee seuns het wat kon voortgaan toe ons nie meer betrokke is. As oom homself as 'n kar moes beskryf, wat se kar sal dit wees? Dit is die Volkswagen Beetle 1958 wat hier staan. Dit was my eerste motor wat my oorlede pa vir my gehelp koop het in Desember maand 1958. Hoekom? Hy kan en hy wil. Ek hou daarvan. Die passie van oom Lorrie Klaasen en sy familie is oral sigbaar. Tussen die nate van ou leersitplekke het dit ingetrek. Dit is gegraveer in motorwapens en dit brul harder as die engines van hierdie klassieke karre. Is 'n familiestorie wat nog lankie verby is nie.